'N Kombuis verkoop 'n huis en as jy nou moeg is vir die gewone grys en wit kombuise, dan kyk ons vandag na iets heeltemal anders. Hierdie kombuis is heeltemal anderste. Daar's plek vir jou dubbeldeur yskas. Jy het hierdie pragtige melamienblad wat lyk en voel soos regte hout. Dan is daar heerlike kaste, 'n vertoonkassie, daar's mandjies vir jou groente, vir al die aardappels en die eie. Dan is daar 'n prepel, jou ingeboude stoof met sy oond en 'n extractor fan. Baie lekker ook in die middel die eiland wat jou kan laat saamkuier met jou gaste, en dan die engineered stone blad met die blinkertjies op waar as die lig daarop val dan reflekteer dit baie mooi. Dan is daar die scullery net om die draai, dubbel wasbak, 'n deur na die buitekant toe en spasie vir jou yskas en vrieskas. Is dis ietsie anders in 'n kombuis, maar dit kan baie mooi werk en veral omdat dit by die see is, is dit 'n briljante keuse. Maar onthou, jy kan nie 'n kombuis hê sonder 'n huis nie, so eers 'n huis, dan 'n kombuis.